FM en aanlyn by bokradio.co.za. Soos beloof, het ons vir jou 'n gas in die ateljee. Luister bietjie na hierdie bio. Keenan Eksteen is 'n dynamic artist, rock and roll artist en deel van 'n four-piece band natuurlik. Hailing from the heart of Cape Town, known for their high energy performances and electrifying stage presence, they've taken the European music scene by storm, leaving audiences in awe with a unique blend of classic and contemporary rock. Keenan, welkom. Het jy dit geskryf? Ah, nee, ek het wel nie daai geskryf nie. Ek is actually onseker wie in die span het hom bymekaar gesit. Miskien even 'n Chat GPT recycled, maar ja nee, ek like hom. Ek like hom. Baie welkom. Ek weet jy's groot in Europa op hierdie stadium, maar jy kom net hier van om die draai af. Ja, 10 minute weg en ja, groot eer om saam met julle te chat. Ek hoor altyd die stemme, maar nou is dit lekker om hier te wees saam met julle vir die eerste keer. Is jy bietjie teleurgesteld oor hoe ons lyk teenoor hoe ons klink? Nee, daarom nie, daarom nie, daarom nie. Moenie worry nie. Ja, Glad so nie. Jou snor lyk beter as myne, so. Is dit so? Ja. Dis die eerste keer dat iemand dit ooit vir my sê en ek dink dit was al ooit waar nie. Begin jy nou net by die snor of Ongelukkig, ja. is daar 'n rede, 'n spesifieke rede, 'n life event wat die snor gebring het? Ag, time for change. Dames sê hou daarvan, so. Hy het ook gehoor daai lyn wie nie snor nie, skoor nie. Dis reg. Dis reg. Het jy al kinders? Nee, ek is 24 nou, so ek hou dit rustig. Hy is op die prime. Baie mense, ons het nou nou gepraat oor ouderdomme. Wat was die beste ouderdom om te wees? En baie mense het daar gerange tussen 23, 24, 26. So jy's nou op jou prime. Okay, Op well. die prime. Ja, party ons soos ek spaar die snor vir wanneer die eerste kind kom, maar ek bedoel daar's nie 'n expiry date op 'n snor nie. Keenan Eksteen is hier by ons by Heroes Restaurant volgende Vrydag 6 September. Deure maak 6 uur oop. Die vertoning is 8:30. Kaartjies beskikbaar by heroesbrackenfell.net. En vir die mense wat die musiek dalk nie so goed ken nie, kom ons begin by die begin. 2021 omtrent jou start gehad. Waar kom die passie vandaan en wat is die agtergrond? Ja, so ons het om ja, dit moes 2021 se kant wees wat ek en my manager Jeremy Faber bymekaar gekom het en ons so een of twee songs record saam en hy het gesê, "Okay, I like waartoe dit gaan." Dit sou eers net 'n once off, jy weet, dan kry ek my tape of hoe ook al hy het vir my so gee, dan sou ek, ek weet miskien by julle deurkom klop en sê, "Asseblief speel hierdie liedjie." Maar ja, toe sien hy meer potensiaal en daar was daar meer songs en stadig maar seker het ons, ja, die journey gebou, die band bymekaar gegooi en van daar af speel ons maar soveel as wat ons kan en probeer maar die naam ingooi. Hi. Nou maar sê my, het jy nog altyd, en ek sien die gitaar, ek wil ook iets leer speel. Want Wimpie wil mos nou 'n band. Ek het gehoor daar's 'n voeltjie oor fluit want hy wil 'n band aan mekaar sit en nou kort ek 'n ding om te speel. Het jy al van kleins af getokkel op die gitaar? My pa het my omtrent so op 11 geleer. Hy het ook altyd 'n bietjie gejam. Hy was in 'n klomp bands gewees back in sy time en het ook by een of ander skool klas gegee. En ja, so hy het my 'n bietjie geleer en toe van daar vat ek maar die wiel en leer so 'n paar songs om mense te impress, maar ek het nou nooit soos, jy weet, die classical en al daai goed gedoen nie. Ek speel maar net wat ek hoor. Dis in die bloed. Ja. Nou sê vir my, as 'n ou nou begin in hierdie geweste met 'n gitaar en die musikale talent, dan begin jy gewoonlik deur 'n gig te speel by een of ander obskure kroegie met 'n naam soos die Snotvark of so iets. Jy sê jy skiet sommer Europa toe. Hoe dit gebeur en daar was al twee suksesvolle toere. Well, to be fair, ons het begin met so 'n paar open mic nights daar in die Kaap, baie ver gery vir twee liedjies te jam, net om te kyk of ons, we got what it takes. En ten minste het ons toe, jy weet, elke keer as jy afkom na jou twee songs, dan voel dit, ah, ek wil nog. So toe weet ons, okay, die bug het gebyt en Jeremy, hy is goeie vriende met ons booking agent Jason en hulle is gebaseerd in Europa, so toe sê hy, kom ons try die ding, kom ons skip die, wel nie skip nie, maar kom ons kyk of ons op twee dinge op een kan werk, local industry en dan kyk ons of ons so lank voelers kan uitsit in Europa. So die eerste keer toe gaan net ek en die gitaar deur en dit was nogals bietjie intimidating, want ons teen daai tyd het ek al die band gehad en jy weet hoe dit voel om met 'n hele band te speel, dis rock and roll. Maar nou is dit net jy en jou gitaar en ja, dit was nogals intimidating, maar suksesvol en toe laas jaar toe kry ons die geleentheid om as 'n full band te gaan en ja, ja, baie lekker. Nou hier sit jy en die gitaar weer alleen hier in die ateljee. Gaan ons begin met 'n treffer voordat ons verder gesels? Ag, ons kan so doen, ja. Ja, Ons kan so tokkel doen. vir ons 'n paar dinge, want vir die wat nog nie vir Keenan ken en sy musiekie. Ek dink hierdie is die gulde geleentheid om so 'n bietjie meer van hom te leer en verlief te raak op hom, sy storie en sy musiek. Dis my vulnerableste oomblikke. Daar sy, tjom. Net ek en die Ons is oor 'n stukkie vulnerability, hoor. Waarmee begin ons? Hierdie een is Myself. Myself. Ek dink julle het hom al een of twee keer gejam op julle Ja. maar hier is die akoestiese weergawe. So. I'd see the ashtray from afar, and it seems like you've been up all night. Some days even crying in the car. And I wish that I could be your light. You leave my hand when it's cold outside, but you call me up in the middle of the night. Sick of feeling like the one that tried. Now that you're screaming, I can't even hear myself. Words you don't believe, 'cause you don't really want the help. Even though I'm breathing, I can't really feel myself. What I hate to say is I love the pain. What I hate to say is I love the pain. En dan so 'n stukkie wat gaan. Dan moet ons almal gaan. Dit gaan baie beter klink as ons hier so is met die hele band. Baby, sometimes you drive me insane. And I know that I probably do the same. And it's back and forth and up and down, and you see it too. So what is it all worth? How's about we see it through? But you leave my hand when it's cold outside, and you call me up in the middle of the night. I'm sick of feeling like the one that tried. Now that you're screaming, I can't even hear myself. Words you don't believe, 'cause you don't really want the help. Even though I'm breathing, I can't really feel myself. What I hate to say is I love the pain. What I hate to say is I love the pain. Kuier saam met Keenan Eksteen in die ateljee. Die man is volgende Vrydag saam met ons hier by Heroes. Kry jou kaartjies by heroesbrackenfell.net volgende Vrydag 6 September. Keenan, is jy gemaklik, kort jy koffie, shooter? Ja, tweede opsie klink duidelik. Net as julle een saamvat. Te draai. Nee, my vriend, my liggaam is maar 'n tempel, jong. Tot môre toe gaan hy op 'n golftoer. Oh, En wat, ek is seker hulle gaan nie net water nee, maar niks drink. gebeur mos op golftoere nie. Ek sê vir julle, dis net 'n geleentheid vir 'n klomp mans om bietjie gesond te wees, uit te kom in die buitelug, bietjie aktief te raak, bietjie te oefen. Wellness retreat, if you would. Dis 'n wellness retreat. Dis eintlik maar wat dit is, ja. Soos 'n silent retreat, but a little bit different. Ja. Sê vir my, jy sê jy is 24. Ja. Die leefstyl van 'n touring muso op jou ouderdom, gepraat van 'n wellness retreat, sal jy dit as dit beskryf of is dit 'n bietjie willer? Ja, ek sal sê die eerste keer of so, jy moet eers die beast in die gesig kyk voor jy kan weet hoe volgende keer gaan gaan. Die eerste keer, sal ek sê, is definitief jy het hierdie prentjie in jou kop, want dit was ook die eerste keer dat ek soos getravel het oor lands uit en Regtig? eerste keer op 'n vliegtuig. Voor daai was ek nog nooit hier. Jy's een voor my, jong. Amper. Ja. Ons kan nou 'n plan maak. Sy was al in Zimbabwe, by the way, maar in elk geval. Fair enough. En ja, so die travelling het definitief 'n bietjie van 'n impak op my. Ek sal nie sê dat dit bring me down nie, maar soos klomp treine, paar vlugte, daai tipe stuff, en jy moet net solank jy net jou kop bymekaar kan hou en miskien soos 'n bietjie van 'n ritueel bou om daai. Jy kan nou nie jou elke dag se schedule doen, ongelukkig nie. Soos ek hou baie van die oefen en on top wees met die eet en what not, maar as jy nou so baie rond beweeg en wat, jy moet maar net mooi beplan en seker maak jy die kop bly sterk. En dan toe ons nog gegaan het met die band, dis 'n bietjie makliker, want dan het jy ook jy weet jou partners in crime saam met jou en almal byt vas deur dit. Maar all in all, ja, jy leer vinnig hoe om aan te pas. It's either that or you stay at home. 100%. Nou sê my, hoe ervaar jy die gehore aan daai kant van die waters? Hulle is definitief oop vir basies enigiets. Soos ek het al die vreemdste hoe kan ek sê, line-up gesien. As ons nou by sekere plekke speel, soos daar sal reggae, dan sal dit ons wees, dan sal dit you name it, en hulle is net op vir enigiets. Nie dat ons hierso nie is nie, maar ek het dit nog nie daai geleentheid gesien gebeur nie. Ek like wel dat nou dat ek dink is nou dat ons nou so stadig maar seker die industrie weer oopmaak na die hele COVID situasie. Nou sien ek al die festivals hier in Suid-Afrika wat ook amazing is, en hopelik kan ons ook daar binnekort speel. Ons gaan jou inkry. Ons gaan jou inkry, my tjom. Maar ja, nee, die Europese audience is definitief, hulle is alive, hulle love it. Ja, en ons love hulle. Kry jou kaartjies, volgende Vrydag groot show. Keenan Eksteen is hier Vrydag 6 September. Hy's ook hier in die ateljee nou. Hoe gaan dit, my vriend? Ons sê, back at it. Ja, ons het 'n liedjie gedoen. Jy sal gehoor het die gitaar is dalk 'n bietjie sag. Daar was 'n ou pa battery in betrokke. Dat was my Kyk, skuld. altyd 'n papbattery is 'n oorsaak van vele gevegte. Ons het actually my akoestiek gebreek by 'n paar shows terug. So hierdie is actually my gitarist se, Armand, shout out ATV. Dankie, maar ook nee, dankie vir die battery. As jy vir 'n ou iets gaan gee, gee hom met vars batterye. Ja, ja, 'n kar se petrol, jy weet, all that jazz. Kan bly wees hy het jou nie met 'n leë geweer oorlog toe gestuur nie. Tjomma, was jy nou nie meer hier nie. Yes. Exactly. So, Imagine that. kom ons probeer 'n treffer met 'n nat nuwe battery in. Daar's Wat hy. wat hoor ons? Ons hoor daar's 'n unreleased ouetjie met die naam Red Wine. Ooh. Ja, vir al daai wynliefde. Nie myne nie. Anyway. Kan ek maar go? Go for it, Keenan Eksteen hier op Bok Radio. Watch as you pass it on to me. Take my chance and feel the dance of whatever it is you gave to me. I feel as you lift my mind on up. It's not a dream, it's plain to see that it's all gold we gave up. Because I've had this fever of you here with me all night. I'm rolling and shaking, baby, pour the red wine. Sweet death won't release me from the clutch of your heart. 'Cause I've had this fever of you here my whole life. I fall behind the times and after you. It's these normal days I can't escape, and that's when you come through. Two of us ready for another ride. In the end, she's not your friend, 'cause we forgot what it felt like to live like we wanted something more. Fill my glass and drink and dance, a bottle of love. Do we have more? Because I've had this fever of you here with me all night. I'm rolling and shaking, baby, pour the red wine. Sweet death won't release me from the clutch of your heart. 'Cause I've had this fever of you here my whole life, my whole life. And this fever of you here my whole life. And this fever of you here my whole life, my whole life. And this fever of you here my whole life, my whole life. This fever of you here. Keenan Eksteen Yay. op Bok Radio, en ek moet vir jou sê, daar's twee goed wat ek weet in my lewe. Die een is ek weet hoe lyk 'n jakkals as hy rabies het. Maar twee, ek weet hoe klink 'n hit. En daai is 'n hit. Ja, baie Daai dankie, is Martin. 'n lekker jam, chom. Ek sien hierso iemand het gesê hy's baie George Ezra cool. Ah, Hey. I'll take it, I'll take it, I'll take Ek it. sê ek sal hom vat as ek As jy hy- is. Hoorie, en net 'n top tip van 'n non-muso af. Bring vars batterye vir die show, en daai een was die nommer, hoor. Daai Perfect. was Baie Was die dankie. nommer. doen dit weer so. En Baie dankie, dankie dankie julle. dat jy eers met die papbattery begin het, want dit was lekker om die kyk op ons producer Ben se gesig te sien. Hy het hier rondgehardloop en knoppe gedruk en gepaniek. Sorry, Ben. Hoorie, dit was amazing. Very angelic. Ja, dit Baie was dankie julle. ongelooflik. Ja, ons doen hom met die full band volgende week, so as julle gehou het van hom, wel, al twee songs wat ons gedoen het. So ja, dan gooi ons. Daai was rooi wyn op die ore, chom. En onthou, die man is reg hier van Brackenfell af. Dis waar Bok Radio gaan, dis waar hierdie plek gaan, is om plaaslike kunstenaars te ondersteun. En ek dink hier is een van die manne wat dit regtig tot die heel boonste vlak gaan maak. Keenan Eksteen, baie dankie vir jou tyd, my vriend. 'n Lekker week verder. Geniet die show volgende Vrydag. Tot die volgende keer. Here we go. Volgende Vrydag 6de September hier by Heroes Restaurant, kry jou kaartjies nou. Dis beskikbaar by heroesbrackenfell.net.